Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Maandagoggend. Ja, en die van u wat nog 'n lekker afdag het, geniet dit. Ons gaan voort met Jesaja 32 vanaf vers 16. Hoor hierdie mooi profesie. En dit volg nou na gister se van Gees wat van bo af uitgestort word oor ons. Dan sal die reg in die woesteny tuis wees, en geregtigheid sal in die vrugteboord woon. Die uitwerking van geregtigheid sal vrede wees. Die uitkoms van geregtigheid, kalmte en vertroue vir altyd. My volk sal in 'n tuiste van vrede woon, in veilige woonplekke, in ongestoorde rusplekke. Jo, vriende, dit klink regtig te goed om waar te wees. Voel soos iets waaroor ons kan droom, dat geregtigheid en reg hier kom woon en die uitwerking van dit is vrede, en hoor die uitkoms van geregtigheid, kalmte en vertroue. Die enigste manier hoe dit gebeur, laat ons maar weer teruggryp, is wanneer God se Gees oor ons kom. Wanneer die Heilige Gees oor ons is en absoluut beheer vat van ons. Letterlik die enigste oplossing vir ons land is dat mense onder leiding van die Heilige Gees tot bekering kom en hulle lewens drasties vir die Here Jesus Christus gee. Daar is nie 'n ander uitkoms nie, daar is nie 'n ander oplossing nie. Hier is die enigste oplossing vir ons land. Amen. Here almagtige God, ons kom bid dit. Ja, nou wat dit Paasnaweek is, kom pleit ons nog meer dat U Heilige Gees in mense sal werk en totaal beheer sal oorvat oor hulle. Seën hulle deur die werking van die Gees, dat hulle U mag leer ken. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.